Alles wat jy nou mee besig is en jy wat so sê, jy is eintlik so 'n bietjie oral. Wat is jou doel met hierdie, soos op bedoelende, wat wil jy bereik? Wat wil jy eendag bereik met jou kanaal en daai tipe? Nommer 1, ek wil gelukkig wees, baie belangrik, soos wat ek nou genoem het. So het sy dit in die rekeningkundeveld, want kunsjag uit alleenlik of uitsitlik, dit byt 'n bietjie soms. So as jy nou net wil vir dit gaan, tensy guns aan jou kant is en jy kan in die kreatiewe veld opeindig, dis dan uitstekend. Maar solank ek seker maak dat my droom, dat my blad, dat sarkasmagories nie spinnerakke versamel nie, dis ek eie vir away. Dan ook twee ander baie belangrike dinge. Nommer 1, as ek kan vir 'n volgende persoon help om of hulle se kreatiewe kant 'n bietjie af te stof of dit te verken as hulle nog nie, dan sal ek sê nee, wat ek het dit gemaak in die lewe. En as ek iemand se doldag 'n bietjie kan opkikker, vergeet van Paasnaweek se skattejag. Dan sal ek sê soos apostel Paul, ek het die wedloop volëindig. Jy het dit bereik, jy het dit gedoen. Ek het dit gedoen. Dis net so, suster.